geestelijke opstand. Halleluja. By your word, Jesus. As ek nou die fooier van die olie, met die kan olie. Fooier die bitter. Maar die olie wat die mense verkoos. Ek sê vir pastor, prys die Here, dis verskriklik. Mense wat oppas, olie is heilig. Maar jy net. Ons die oppassers van die produkte en al die voortbring van die aarde. Het die Here ons aangestel. Hy het ons aangestel, die wat van die hond sê, so voedsel. Hy sal weer, en hy daar boek op. Hy het ons aangestel oor alles. Daai sien, was so sien. Om my kaal steed gaan. Als je op dat moment steren, zeg je, ga niet zitten, niet beroep praten. Toen was ik aan het denken, was toen wel blauw jaren. Maar ik kon dat niet pastoorschap. Hij heeft mij gestuurd om te verkondigen die evangelie. Maar verlossen. Jee, prijs die Heer, mag die Heer ons zien. Ons gaan ook tot die gordijnen. Prijs die Heer, waar is die pastoren? Staan in. Staan in. Heer, hier is mijn pastoor. O, Heer, ons kom voor u. Aan onze mensen u nodig. En die wat geven ter u in, Heer, als opvolger van mij. Maar dank je, Heer, u iemand ingestuurd om aan zijn zij te staan. En onze bevestiging gekregen. Door iemand anders, Heer, dat ons verplicht is om ons pastoor aan te stellen. Tot visie, leraar van die kerk. Dank je. En Jezus naam. Baie dank je. Wat dat de Heer ons zal zien. Heer, ik weet die zien met als wij als gezien. Ik heb eendag onder zijn woorden gezet. Terwijl hij je pastoor Dietrich zichzelf. Dat ik bewust geworden. Heer, ik heb die mannen geroepen. En ik bedienen. Jammer voor alle wat weggestapt heeft. Maar zie mijn broer. Heer, in de naam van die Vader. Die zie die Heilige Geest. Oh, Heer, dat hij zal groeien. Dat hij de Heilige Geest geleerd zal worden. Heer, of hij links moet gaan of hij rechts. Zie je nou. En Jezus naam. Zo wil van u passieren. En die naam van de Heilige Geest op die dag. Totdat hier op de rug roept. En die wereld van ons land in Jezus naam. Amen. Amen. Dank u voor die Heer. Ons Heer, amen. Halleluja.
Ons gaan nou vir die oudste moeder in die sending, prys die Here, vra om vir pastoor die toga te kom omhang. Prys die Here, amen, halleluja. Dat sy vrouwtjie kon om diens omstandighede nie visie, gewoonlik doen sy dit. Prys die Here, amen. Maar ons oudste moeder, is ons Tesari Groete. 83 jaar oud, amen. Wat een voorrecht, prys die Here. Amen, halleluja. Ons werk in die oustes en prys die Here. Amen. Wonderful Jesus. Amen. Oh, Here, ek prys U. Ek loof U, Here. Prys sy naam. Hey, prys die Here, wat een voorrecht. Amen. Halleluja. Halleluja! Oh, Here, ek prys U. Ek loof U, Here. Halleluja! Oh, Here, ek prys U. Oh, ek loof U, Here. Baie dankie, Here, baie dankie, Here. Wonderful Here. Terwyl ons daai koortjie sing, hou hom trou, Here Jesus. Hou hom trou, want daar's 'n stryd wat ons moet stry. Ons weet daar's oorwinning te kry. As daar iemand kan sê, amen, halleluja. Here Jesus.